А где он, Тушка? Алло. А, Тушка. А Skrabbels. Тушка. Oh boy. Licky. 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 Oh, Licky. Oh, Licky. Waar die onder? Waar die onder? Waar die onder? Waar die onder? Oh. Toska. Waar is Likkie Looi? Waar is Likkie Looi? Waar is Likkie Looi? Wieso? Weet jy wanneer gaan ons nou ooit weer so by mekaar wees? Dis al Ek die en die broers en vyf. susters almal by mekaar. Nee, wie wil nou foto's neem? Niemand wil nou foto's neem. Ek sê asseblief. Nou hierdie kinderstorie gaan oor 10 jaar weer gehoor Almal word. se gesigte. Kom my maar so vang sommer Op net die ou toe. einde, hulle verpes my nou nog vir dit. Chris en Chris. Maar Ek my gisteraand gaan. is nou ankertyd nou nie. Mens moet leer om te neem wanneer jy nie mense vlam nie. Dis so lekker. Vandag is natuurlik nou die eclipse. Emil het gevra dat ek dit nou vir hom moet aftyd. Maar het nou nog nie baie met die son gebeur. So ons 'n klein bietjie sien die hoekie van die son is dalk al 'n bietjie weg, maar ek sal 'n bietjie later moet kyk of hy meer weg is. Kyk, die eclipse is nou, kom kyk hierso. Die eclipse beweeg nou so oor en mens kan so bietjie sien. Bietjie die skerpie. 'n Sonnetjie wat so rooi warm is, maar is Jy hom moeilik. opgeneem nou. Ja, daar is hy. Daar wys hy nou mooi, wag. Son bly maar skerp. Hoekom is dit nie dat ek vir hierdie ding vir die lens hou? Nee, daar is klaar iets vir sy lensie. Maar nou ja, as jy hom dubbel sien. Wag, ons kyk. Jy het hom nou mooi gekry. Nou ja. So far so good. Hierdie kursus onder. Is halfson hierdie. Halfson ja, halfson hierdie kursus onderbreek ons vir hulle sê, "Ho, stop eers." Wat sê? O, hy's nou mooi. Hy's nou mooi. Daar is hy nou so. Kyk mooi. Eentjie oor. Kyk daar na skermpie. Hoor jy gaan dit donker, wat sê hulle gaan donker word. Daai kykie. O, ja. Hier is die skermpie. Baie maklik is. Baie mooi. Dis baie bewolk daar. So. Daar trek hy weer toe onder die Hulle sê die ons wolke. van die ape se hande kan groet en die voëls Okay. kan skerm. Ons ook vandag. Ons gaan op 'n serie. Daar is hy nou agter die wolke. Ja. Hulle sê 8:20 gaan jy dit gaan dit Ja, ons is duidelikste amper 90%. Ja. Ja. Kom nou Messina toe gaan vra ekstra 10%. Moesina. Ja. Ag, Moesina. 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 Moesie het gesien. Hoe gaan dit hier? Goed, dankie. Hoe laat is die party môre? Party is nou. Ek hoor die koek is hierso. Die. Mooi man. Hoekom bier? Meneer het ons iets gekoop, is dit nie? Ja. Nee, ek het ook iets gekoop. Mooi. Ons het wilde ete vir jou gereël. Ja, ek het ook gegee. Ek hier was nou man en vrou Lombard. Daar beweeg hy nou al mooi oor. Kom ons kyk koffie julle. Sy begin wat? Ek weet nie wat sy van nie. Ek weet nie of laat begin. Gister by jou. Nee, ek het hierso gekry toe ek uitry met die gekry sy met vrou so laat begin die skoon laat kom maar uit. En sy het nou weer klop Blonde begin vir aard. Die wolkies weer voor ons. Ja, dit is al af waar jy is. Ja. Maar weet jy nou, nou is dit weer vir my. Dit is my iets groots. Want mens sien in die boeke, dan sien jy die daai planetstelsels. Ja. Die bane en die goed. Ja. Kyk, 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 kyk. Kyk. O, wag, nou sy weer wag. Ek gaan hom nou mooi kry. Daar is iemand. Jy het nou die TV hoofletter met al die letters. So mooi. Maar dit, hy kan nou daai maan vat en so maak. Dit is vir my so Ek is te groot, dit is te groot. En hy daai iets in hom wat vir my wat sê jy is die moeite werd om op hierdie planeet vir my te Nee, maar hier is 'n dokter gesê dit gee om. Hy weet. Dit is wonderlik. Ek dink hierdie drie planete lê nou in Daai my. groot goed En hy en hy. Daai groot goed. Kan ek jou Jou brillens. Dis brille. Jy gekyk het. Ek sal net toe kyk as hy bietjie groter. Ek het by die huis Hy's gekyk hy's voor nou al ver, hoor. ek het gekyk voor ek by die huis was. Sy nou mooi. Dat hy weer Nou kan jy boodskap stuur. Vir kinders is dit nogal opwindend, want hulle verstaan nie wat Ek het die gebeur. mooiste Nou, dis video weer op 'n ander. Ja. Anel is my Maar jy kan ook as jy planete doen, nou van die dan kan jy in die dag Son eclipse hier so in vereniging. En mens sien nou, is gaan nou heeltemal verduister wees en hulle sien jy sien hoe mooi in die Krugerwildtuin opwindende ook. manier om hulle aan wetenskap te doen. My jene. En geboue wat hulle reg Daai klank van nou Dan dan hy seker kom van agter en dan jy 'n ander wit papier ook. Martie, Was Casper gister by door ag by die fliek? Ja, Alleen al. hier is ons Willem. Ek gaan hulle afbriefie toe kry ek haar Ja. daar. So toe gaan fliek sy alleen. Dus ek kom fliek saam met haar, wil net af van huis toe gaan. Toe gaan fliek ek sommer saam met haar. Wat was in julle toe? En daai Big Fat Greek Wedding. Ja. Hulle het science, ja, was jy? Dit klink klaar. Baie Dit was baie regtig hoog aangeskryf. baie interessant. Ek Nie moet nie, dit klink olierig. nee, Ja. dit is 'n lekker ontspanning. Ja. Dit gaan eintlik oor die Griekse Griekse kultuur. gemeenskap. Ja, en die vrou wat sy wou blond en duintjie gewees het. Toe kom sy uit Trou sy met Grieks. Griek. Ja. Nee, sy is Grieks. Lekker. Maar trou sy met Ja, sy 'n is maar dit gaan ook daaroor. Ek het al Ja, wat ek eens gaan kyk. erger word, want ons het nou nog boom se 15 blare. minute wat hy nog groei. Is almal so half maanvormig. 2 minute. Minute is hy klaar. 2 minute. 15. Nee, in Van 15 die is son dan wat gaan ons alweer. so skyn. Is dit ek gedag is half? Nee. Hy is alweer so 8:30. Maar dit is daar bo 20 voor en hier so half nie. Ek dink is by ons half voor. Daar bo by my so. Ja. Maar dit wissel, jong. Jy weet, verskillende inligtingsplekke. Mens kan sommer sien hier buite, dit raak ook nou so skemerlig. Oral om is dit net so skemerig. Mens sien net die mooi hoe hy inbeweeg. Digital zoom is 'n bietjie moeilik om hom stil te hou. En hoe verder jy wegvat, hoe groter is die son se weerkaatsing. 'n Uitbarsting gaan wees. En skynbaar is daar gewoonlik. Dan sien jy die uitbarsting. Alle kante Dan skyn sien jy dit, ja. Jy sien dit letterlik uitkom as jy nou met jou bril. Dit is wat dit so asemrowend maak. Eclipse Fanatics so oorgaande is. Lekker blare nou. Ja, is wat. Né? Hy gaan nooit toe gaan. Ja. Nee, hy sak net ander kant uit. Ja. So jy gaan sy groene weer in die Ja, aan die ander kant. Ja, want die son gaan so om en die maan gaan so om. Dis nie. Oos na wes en wes na oos. Kyk, hy hou aan so uitsak. Want hy gaan nou al meer suid. Lyntjies in werklikheid eintlik baie dunner. Dis reg. Maar as ek van die strale lyk hy nou 'n bietjie nog groter. Dan kan jy saamry. Prentjie. Ja, Moes ook so tamaritjies. Ek dink hulle sal seker vanaand oor die TV bietjie daar. Maak jy ons video hè? Ja, hy kom mooi uit, nee. Hoe is die datum 2 Desember 2002? Ek het hier gestaan oor die personeelkamer. Nou, kyk, hy is al klaar besig dat ek 'n bietjie Teken dit aan in In die annale. annale. Meneer sê met in die skool bietjie weet skool se joernaal inskryf. Ja. Ja, baie. Gebruik sommer hierdie klein makrobeplanning. Ons vat sommer dit nou. Ja. Iets uit die gemeenskap. Ons het nog ja. Iets 'n hele die Lekker wêreld. gemaklike plan. Dis nou 'n goeie makro. Dit is nou 'n goeie makro ding. Ons Hierdie ding is my nou verlore komputer. Okay. Kraantjie is bokant die al die tyd. Sagte atmosfeer. Is hy cool? Hè? Nee, Onder van daai mellow lig. hy vang hom mooi. Ja, nee, ek lyk stunning hoor. Ja. Lekker van die brande, sien jy? Ja, Stemmen met die lens het hy hom so. Ja. Maar hy lyk vir my hy raak nou 'n bietjie groter. En kyk, die son sit nog laag. Ja. Die strale is ook redelik. As hy hoog is, is baie. Verlede jaar was dit baie skuins. O nee, het ons min gehad. Ek dink ons het maar iets soos 25 of 35 gehad. Dit is baie minder as nou. Toe kon jy op die middag kon jy die lig baie duidelik sien. My een, ja. Hy lyk baie groter op die skerm is. Ja, asof hy deur die brilletjie lyk, né? Lyk anders op. Lyk of hy aan die brand is. Hy lyk groot daar so, lyk of hy nog baie moet gaan. Dis maar hierdie. Maar hy's so Ja, hy is mooi, rooi rondom. Dis met jou ja. Hy's regtig rooi rondom. Maar kyk, Ja, as jy deur jou brilletje kyk, dan dis die sien jy ultraviolet wat die Ja. kamera optel. Ja. Marita, jy moet hier kom kyk. Dis nou vir jou Kyk, as jy nou fantasties. so en dan sien jy ook so half. Sien jy? Ja. Sien jy? En daai ander wat jy sien, ek dink ek tot 'n mate is vog. Jy sien die vog ook. Ja, die blou. Ja, daai blou. Ja, maar kyk, as jy na 'n kers kyk, nê, is Dan sy kerntjie mos blou, dis die warmste deel. Ja, maar daai dink ek tot 'n mate kan dalk vog wees wat jy op. Ja. Ek weet. O ja, dis goed dat jy dit. Nee. Ek dink nou nie Nee, want toe My arm raak nou moeg. O nee, dis Oor verder is dit so mistigheid. Dis nou eers 8:30 die oggend. Maar dit het so ligte lig oral om die skool. Hy begin nou weer groter te raak, so ek dink ons het nou die maksimum eclipse belewe. Ja, nee, daar begin hy beslis 'n bietjie groter nou. Sy moes vir die wind gepraat het. 3 van 38 nou. Die maan kan ons ook gebruik. Dit is nou waar. Ek is nou verby. Ja, dis nou verby. Ja. Maar wat hulle gesê het dat hulle heeltemal van So aan die plekke waar jy Ja. Die son en die wind wat so stry. By moes stap daar in man. Ja. Toe sê die wind ook hy wou sommer eerste en hy waai hom. Erger hy waai, hoe stywer voel hy myself. Nader aan te kyk. Die son op sy. Dan maak jy die harder, kry maar warm. Ja, halfmaantjies lê nou almal die ander kant om. Van die blare van die boom se weerkaatsing. Ding hierso lyk vir my soos hierdie voodoo maskers. Daar was nou nie aangeëet het. Ja, Die daar mure. is dit hier oor. Dis te oulik. Nog steeds hierdie skemerte.